Oefening 4 het gegaan oor 4 hoeke. Nou, ek het gesê, jy moet eerst gaan deurlees, bladsy 176, 177, en dan kan jy oefening 4 doen, miskien 178 se voorbeeld ook, nee? Dan kan jy, as jy die eienskappe van die 4 hoeke het, kan jy oefening 4 doen. So die eerste huiswerk van oefening 4 was nummer G. Kom ons lees die vraag, onthou, soos jy lees, kyk jy na die skets, maar die vraag begin by die woorde. Jy moet altyd eers die woorde kyk, nê? Nee? So, ek begin. A, B, C, D is 'n parallelogram. Nou, as hulle vir my sê dis 'n parallelogram, dan weet ek 'n klomp goed van hierdie ding. Sê gou vir my, wat weet ons alles van 'n parallelogram? Piet? Die hoeklyne halfveer mekaar. Die hoeklyne halfveer mekaar van 'n parallelogram. Nog iets? Enige iemand? Verdi. Albei pare teenoorstaande sye is ewewydig. OK, en albei pare teenoorstaande is gelyk. Albei pare teenoorstaande sye is gelyk. En wat van die hoeke? Teenoorstaande hoeke is gelyk. OK, so dit is wat ons weet. Net as hulle sê iets is 'n parallelogram, dan weet ons al klaar dit. OK. Dan gaan ons aan. B1 is 40. So hulle gee vir my dat daai hoekie B1 is 40. OK. En hoek C1 is 50. Dis wat hulle vir my gee. Ek lê dit op en hulle vra ons moet bewys dat ABCD 'n ruit is. Nou moet ons teruggaan in ons handboeke en gaan kyk na die eienskappe van 'n ruit. Ons gaan kyk gou-gou. In daai ruit sien ek al sy sye is ewe lank. Sy hoeklyne halfveer mekaar hoe? Wie kan vir my sê? Loodreg, baie mooi. So, die hoekie hier in die middel by E moet loodreg wees. Hy moet 90 wees. Nee. So as ek dit kan kry, dan kan ek sê dis versekerde ruit. Want in 'n gewone parallelogram gaan die hoeklyne nie mekaar loodreg sny nie. Maar sodra ek kry dat een van daai hoekies by die middel by E 'n loodreg of 90 grade is, dan weet ek dis 'n ruit. Want 'n ruit is 'n spesiale soort parallelogram. Dis 'n spesiale soort waar al die vier sye gelyk is en waar die hoeklyne mekaar loodreg sny en waar die hoeklyne ook seker nog steeds mekaar halveer, maar die hoeklyne halveer ook die hoeke. OK, so dit beteken dat elke hoekie word deur die hoeklyne in die helfte gedeel. So ons kan verskillende maniere gebruik om hierdie te kry. Maar ons kan hulle gebruik. Ons gaan in hierdie geval gebruik dat hulle mekaar loodreg halveer. OK. So kom ons gaan kyk wat het ons gesê. Ons het gesê hierso in die bewering en rede. Onthou jy met jou blaai in twee deel aan die een kant moet jy die bewering skryf en aan die ander kant die redes. Doen julle dit nog so? OK. So aan die een kant het ek geskryf hoek D2 is 40 grade. OK, hoe het ek dit nou gekry? Ek het verwisselende hoeke gevat. So kom ons kyk gou hoe werk daai verwisselende hoek. Kyk gou-gou daar is hy, sien julle hom? So dan is daai D2, ek gaan hom ook met pink merk. Ook 40 grade. Want dit is verwisselende hoeke en onthou verwisselend het altyd twee dele. Aan sy rede, A, B is parallel aan D, C. Want dit is 'n parallelogram. C1, het ek nou gesê, is 50. Dit is ons gegee. So, dan, as ek nou in hierdie driehoekie D, E, C vat, kom ek merk gou daai driehoekie waarin ek nou werk. In daai driehoekie, gaan ek nou hoeke van 'n driehoek vat. Hoeveel grade is die hoeke van 'n driehoek saam? 180, so as ek die 40 en die 50 aftrek, dan kry ek dat daai middelste hoekie 90 grade is. OK, ons weet dat die hoeklyne van 'n parallelogram halveer mekaar, so daarom kan ek sê dat AE gelyk is aan EC en BE gelyk is aan ED, want dit is 'n parallelogram en die hoeklyne van 'n parallelogram halveer mekaar, maar nou sê ek by, hulle halveer mekaar loodreg. So dit wil sê ABCD is 'n ruit. Want dis 'n parallelogram
met hoe kleine wat mekaar al 90 grade halveer. Loodreg halveer. Hierdie rede, hierdie laaste rede, is nie 'n offisiële ene nie. Dit is sommer een wat ons nou maar 'n bietjie uitgedink het. Oké, okay, nummer I. Kom ons kyk gou-gou of ek hierdie klomp lyne bietjie kan uitvee, daar sy. Oké, okay, so. Soos ek, hoekom lyk hierdie nou nie vir my na die regte nommer nie, ouens? Julle moes vir nommer G doen en toe I, moes julle. Ja. O, is dit korrek? Oké. Okay. Nou lees ek, kyk gou-gou Luan hoe lees ek. Ek lees die woorde en terwyl ek het lees, merk ek met kleurpenne wat ek kan sien. Oké. Okay. In parallelogram PQRS. Oké, okay, so hulle sê nou vir my eintlik PQRS is 'n parallelogram. So dan merk ek hom met 'n kleur om vir myself te sê dit is 'n parallelogram. Oké. Okay. Nou weet ons al daai goeters van 'n parallelogram af. Sy hoeklyne halveer mekaar. Okay, daar is nie hoeklyne in hierdie geval nie, so dit gaan ons nie help nie, nê. So ons kan dit sommer uit ons brein uitskakel vir hierdie nommer. Okay, teenoorstaande sye is gelyk. Teenoorstaande sye is ewewydig. Teenoorstaande hoeke is ewe groot. So dis die goed wat ek nou weet van hierdie parallelogram. Right. NR halveer vir hoek SRQ. Okay, so kom ons kyk na die lyn NR, waar is hy? Daar is hy. Hy halveer vir hoek SRQ. Dit beteken, ek het vir jou geleer, dat as iets sê halveer, dan sê dit twee stikkies is ewe groot. So as hy die hoek halveer, dan sal twee stikkies van die hoek wat ewe groot is. En hulle het hulle met 'n A gemerk, nê? Nee, al twee van daai met 'n A gemerk. Okay. NS halveer vir PSR. So daar's ook twee stikkies wat gaan gelyk wees en hulle is met 'n B gemerk. So elkeen van daai twee stikkies is gelyk. Right. Dan sê hulle SN is parallel aan RT. Okay, so wat kry hulle nou? Wat sê hulle nou vir my? Hulle sê daai SN is parallel aan RT en NR is parallel aan ST. Okay, nou gee hulle nog vir my dat in die ander vierhoek wat ek daar sien, het ek twee pare teenoorstaande sye ewewydig. Wat kan ek so ver aflei, Luan? As hulle vir my nou in hierdie swart parallelogram sê dat die teenoorstaande sye al twee parallel is, wat kan ek sê van daai Ja, so wat is daai watse soort figuur het ek daar? Parallelogram. 'n Parallelogram, baie mooi, want dit is een van die redes hoekom ons iets 'n parallelogram kan kry, nê? Nee. Okay. Dan vra hulle ons moet bewys dat STRN 'n reghoek is. So hulle wil graag hê daai swart vierhoek moet ons 'n reghoek bewys. Ons kan hom nie net 'n parallelogram bewys nie, maar 'n reghoek. Okay? Ons kan dadelik gaan sê dat hy 'n parallelogram is. Okay. Want soos ons nou net gesê het, sy teenoorstaande sy is parallel. En sodra iets 'n parallelogram is, is ons al nader aan 'n reghoek, nê? Nee. Want 'n reghoek is 'n spesiale soort parallelogram. Dis amper 'n parallelogram wat regop gedruk is sodat al sy hoeke 90 grade is. Okay, so eerste ding wat ek gaan sê is STRN is 'n parallelogram. En die rede daarvoor is die albei pare teenoorstaande sye is ewewydig. Ek sal net hierso graag wil bysit by hierdie rede wat die boek gegee het, sal ek wil bysit albei pare. Dis eintlik beter. Albei pare teenoorstaande sye is ewewydig. OK. Dan 2a plus 2b moet 180 grade gee. Okay, nê? Hoekom sê ek so? Ek gaan nou koop binnehoeke gebruik om vol gou-gou my koop binnehoek daar. Ek het in daai oranje parallelogram het ek koop binnehoeke daar. Koop binnehoeke is saam 180 grade. So daai 2a's
plus die 2B's moet saam 180 grade gee. Dit is kobinnehoeke, want PS is parallel aan QR. Nou, as ek daai hele vergelyking van 2A plus 2B is gelijk aan 180 vat, en ek deel om deur 2, so hoe het ek by daai vergelyking gekom? Ek deel die hele vergelyking met 2, ek deel vooral met 2. 2A gedeeld deur 2 is A, 2B gedeeld deur 2 is B, 180 gedeeld deur 2 is 90. So A plus B saam moet 90 grade wees. Ok, so as A plus B saam 90 grade is, dan vat ek nou hoeke van 'n driehoek. En ek sê in hierdie driehoekie, wat ek nou vir jou merk, in daai driehoek, as A en B saam 90 is, hoeveel bly oor vir N2? 90, want allemaal saam moet 180 wees. So as A en B saam 90 is, dan hoeveel bly oor vir N2? 90. So dit is hoeke van 'n driehoek. Nou, N2 het ek so pas bewys, is 90 grade. Is N2 een van die hoeke in daai swart vierhoek? Ja. As een van die hoeke van 'n parallelogram 90 grade is, dan moet allemaal van hulle 90 wees. Kom ons dink daaroor, die teenoorstaande een moet ook 90 wees. So daai T gaan ook 90 wees. Nou dink ek aan kobinnehoeke. So as T 90 is, hoeveel gaan R wees? Ook 90 die hele R. En hoeveel gaan S wees? Ook 90. So as ek een hoek van 'n parallelogram kan 90 bewys, is dit 'n reghoek. So dan sê ons STRN is 'n reghoek, want dis 'n parallelogram met 'n binnehoek van 90 grade. OK, nommer K. ABCDE is 'n gelykbenige trapesium. OK, nou, 'n gelykbenige trapesium beteken dat daai sy en AE, CD en AE is gelyk. En ook dan die onderste twee hoeke. Kom ons kyk gou-gou by trapesiums. Nou, hulle sê nou nie dit daar nie. Hoe maak ons goed soos sê nou maar die toets bietjie anders te wees, net soos op verskillende plekke wees, maar as alles was. Ja, natuurlik, natuurlik. En daar's verskillende maniere ook in 'n toets wat jy goed kan neerskryf en die juffrou soek vir jou jou punte. Jy kan net nie enige snart skryf en verwag dan met 'n punt kom nie. Want as jy goed in ander volgordes is, maar jy het dieselfde ding gesê, is dit nog steeds reg. Want ons almal gaan dit mos nou verskillend bewoord. OK, A B C D E is 'n gelykbenige trapesium. A B C D E. En hoek A is gelyk aan hoek C. OK. So wat sê dit? As hoek C het hulle vir ons gegee nou is 60 grade. So hoeveel is hoek A? Ook 60 grade. BD is gelyk aan C. OK, so nou gee hulle vir ons nog ietsie en dit beteken daar vorm nou 'n gelykbenige driehoek, nê? Nee. So wat gaan ons nou eintlik kan sê van daai hoekie B2? Hy gaan ook 60 wees. Miskien het ons dit nodig, miskien nie. Kom ons kyk. Bewys dat ABDE 'n parallelogram is. So watter een soek hulle nou? Hulle soek vir ABDE 'n parallelogram. OK. OK, so omdat ons weet dit is 'n trapesium, kan ons verseker sê dat AB parallel is aan DE, nê? Nee, daai boonste een en die onderste sy is parallel aan mekaar, wat hulle het gesê dis 'n trapesium. OK. Dan yes. Maar sê dan nie jou AB is gelyk aan mekaar. Ja, is AB. Hulle gaan nie gelyk wees aan mekaar nie, maar hulle gaan ewewydig wees. AB en ED is gelyk aan mekaar, so hoe kan jy, soos hulle sê vir jou daai nee, omdat hulle, ok, so die woord trapesium, wat hulle gebruik het in die vraag, sê vir ons, wat is die eienskappe van 'n trapesium? Ok, so twee paar teenoorstaande sye is
Net een paar teenoorstaande sye is ewewydig. Maar gelyk. Hulle is nie gelyk nie. Gelyk, Luan, het 'n streepie. So 'n voeltjie bekkie soos jy dit noem, so pyltjie is 'n ewewydig teken. So daai beteken nie hulle is gelyk nie. So die streepie beteken. Die streepie beteken gelyk. Die pyltjie ding beteken ewewydig. Weet julle dit nog nie? Ja, ek weet dit. Okay. Jy's Tristan. B2. Ja, ons het nou gesê hy gaan 60 wees. Okay. So kom ons kyk verder na die bewys. Eers het ons nou gesê, so waarby ek wil uitkom is daar twee pare teenoorstaande sye ewewydig is. Okay, ek wil graag uitkom by twee pare teenoorstaande sye ewewydig. Okay. So ek het nou klaar een paar sye ewewydig. Ek wil graag nou vir AE en BD ook ewewydig bewys. Die manier hoe ek dit gaan doen is, ek gaan sê hoek A, weet ek is 60 wat hy so gaan gegee, want jy kan skryf die basishoeke van 'n gelykbenige trapesium, maar jy kan ook daar geskryf het gegee, want hulle het in die vraag vir ons gegee dat hoek A en hoek C gelyk is aan mekaar. Dan hoek B2 het ons 60 gekry. Hoe het ons nou weer dit gekry? Hoe het ons nou weer gekry dat hoek B2 60 was? Dit was die gelykbenige driehoek, nê? Nee. So dit is eintlik hoeke teenoor gelyke sye. Dis mos die korrekte rede, nê? Nee. So nou kan ek sê hoek B2 is 60, hoeke teenoor gelyke sye. Nou gaan ek sê, ek gaan 'n ooreenkomstige hoek gebruik. Een ooreenkomstige hoek is mos 'n F, nê? Nee? Kyk gou gou daai F wat ek nou maak. Sien julle hom? Ja. Nou, dit beteken omdat hierdie ooreenkomstige hoeke hoek A en hoek B2 gelyk is, is dit ooreenkomstige hoeke en dit beteken dat AE en BD parallel gaan wees aan mekaar. So nou kan ek skryf AE en BD is parallel aan mekaar, want die ooreenkomstige hoeke is gelyk. So daar's twee verskillende redes vir verwisselende ooreenkomstige en kobinhoeke. Eerstens kan ons hoeke gelyk bewys as ons parallelle lyne het, of as die hoeke gelyk is, dan kan ons lyne parallel bewys. Omdat ons twee ooreenkomstige hoeke gelyk het, het ons twee lyne parallel. So dit beteken ABDE is 'n parallelogram, want albei pare teenoorstaande sye is ewewydig. OK, dan nommer K2 is bewys dat driehoek BCD gelyksydig is. Nou as ons nou kyk na wat hulle vir ons vra is of daai driehoekie BCD gelyksydig is. So wat ons gaan doen is ons gaan sê ons weet hoek C is 60. Hoek B2 is 60, want dis hoeke teenoor gelyke sye. Dan gaan hoek D1 ook 60 wees, want dit is hoeke van 'n driehoek. En as al die hoeke gelyk is, dan is dit 'n gelyksydige driehoek. So, dit wil sê driehoek BCD is gelyksydig, want die binnehoeke is almal gelyk aan 60, of die binnehoeke is almal gelyk. As al die hoeke gelyk is, dan is al die sye gelyk. Kyk, kom ons kyk na nommer M. Hulle sê ABCD, kom ek vir net eers hier uit. ABCD is 'n vleer. Die hoeke halveer mekaar by E. Ag, die hoeklyne halveer mekaar by E. So ABD is 30 cm. Sorry, BD is 30 cm. So as hierdie hele stuk BD 30 is, dan is een van die eienskappe van 'n vleer dat daai twee stukkies elkeen gaan 15-15 wees. AD is 17 cm en DC is 25 cm. Nog 'n eienskap van 'n vleer is dat hulle mekaar loodreg hierso halveer, of dat die hoeklyne mekaar loodreg sny, nie noodwendig halveer nie, maar dat hulle mekaar loodreg sny. Okay, so ons moet die eienskappe van vierhoeke ken. Nou vra hulle, bepaal vir AE. OK, kom ons merk net gou wat vra hulle. Hulle vra vir daai oranje sytjie. AE. OK, nou, kom ons kyk. Ek het 'n driehoek.
wat ek nou gaan pink merk, daai driehoekie, wat een 90 grade hoek het, so ek kan Pythagoras gebruik. So ek sê, ED is 15 cm, dis die heel eerste belangrike ding, is dat ED is 15 cm, want dit is een vleer, en hulle gaan gelijk wees, BE en ED gaan gelijk wees. So dan gebruik ek Pythagoras, en ek sê 17 kwadraat minus 15 kwadraat, want ek vat die skynsy minus 1 van die reghoeksye se kwadrate, dan kry ek AE kwadraat is 64, so AE is 8 cm. Ok, nou vra hulle, bepaal vir AC. AC is hier die hele lange in die middel af, so ek gaan heel eerste in hierdie onderste driehoekie werk, en daar gaan ek Pythagoras gebruik, om vir EC uit te werk. So wat ek nou soek is vir EC, en dan gaan ek net die 8 bytel op die einde. So met Pythagoras gaan ek sê 25 kwadraat minus 15 kwadraat, Pythagoras gee vir my dat EC is 20 cm. So nou sê ek die 20 plus die 8, so AC van bo na onder in die vleer is 28 cm. Die laaste ding wat hulle vra by nummer 3 is, bepaal vir B1, kyk, kom ons maak skoon ons driehoekie, ag ons vleer, en ons sê, bepaal vir B1, is wat hulle vra, as A1 20 grade is. Nou moet ons onthou, hoek E1 is mos 90 grade, al die hoekies hier so, rondom waar die hoeklijn in mekaar kruis, is 90 grade. So nou kan ek binnenhoeke van een driehoek gebruik. Hoek E1 is 90 grade, want dit is ABCD is een vleer. So hoek A1 is 20, dit is gegee vir ons. So dit wil sê, dit is 70 grade wat oorblijf vir B1 hoeke van een driehoek. Kyk, dit is dan dit vir oefening 4 van bladsy 179.